Goeiemôre, Dok Matt wat praat. Ek kry so ou liedjie in my gedagtes en ek sing dit in my gedagtes. En ek besef ek het hierdie liedjie seker 55 jaar terug laas gesing. Stop and let me tell you what the good Lord has done for me. Dit is hoe hierdie liedjie begin. Stop and let me tell you what the good Lord has done for me. He healed my body, he saved my soul, he baptized me and he made me whole. En dit is hoe die liedjie gaan. But stop and let me tell you. Ek onthou die tyd dat ek net tot bekering gekom het, het ek vir elke persoon wat ek net raak geloop het, het hulle gestop en gesê, weet jy, Jesus het jou lief. Weet jy, Jesus kan jou situasie verander. Weet jy, Jesus gee om vir jou. Maar dit het nou so gebeur dat ons met ons daaglikse handel en wandel so hardloop dat ons vergeet om net vir iemand te sê, stop net 'n oomblik. Luister net 'n oomblik wat die Here kan doen, waartoe die Here in staat is. Stop. En weet jy, ons monde het stil geraak rondom dit. My vriend, ek wil u bemoedig. Moenie stil raak oor dit wat Jesus kan doen nie. Daar is soveel wat hy vir soveel mense daar buite kan doen. Die wêreld daar buite is behoeftig. Die wêreld daar buite is in nood. Hulle het Christus nodig. Stop net bietjie. Vertel net bietjie van die grootheid van Christus. Vertel net bietjie van die almag van Jesus. Vertel net dit wat hy toe in staat is om te doen vir u en vir my en vir die wêreld daar buite. Laat ons die mense daar buite laat weet. Stop. Tell the people that Jesus can change circumstances. Herlewingsgroete.